Goeiedag, hier is de tafeltoets en je moet hem kan doen zo vannacht, zodat ons je in die video toelaat om hem te doen. Ons gaan voor jou 10 van die sommetjes gee, die volgende gaan natuurlijk nog baie vinniger wees. Die antwoordkie gaan toe wees, en die oomlik soos hom oopmaak, moes jy hom al gegee het. So die eerste som is 3 maal 7, wat is die antwoord? 21. 8 maal 8? 64. Ek stel voor dat jy die video stop, elke keer voor ons hom oopmaak. So as jy die sommetjie sien, stop die video, werk hom uit, dan sit jy hom weer aan, kyk of jy antwoord reg is, en ga naar die volgende een toe. As jy regtig jou tafels ken soos jy hulle moet ken, moet jy die antwoord kan gee voor ons hom oopmaak. Hier gaan ons. 8 maal 6 is 48. 7 maal 7 is 49. 9 maal 3 is 27. 3 maal 3 is 9. 6 maal 6 36. 6 maal 7 is 42. 3 maal 6 is 18. 7 maal 8 is 56. Ek stel voor dat jy hierdie tafels neerskryf op een stuk papier, saam met hulle antwoorde, en hulle leer tot jy vinniger as die video die antwoorde kan gee. En ek aanvaar ook, jy weet dat hulle andersom diezelfde antwoorde sal gee. Thuisblief aan of jy van die toets gehou het, al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Oefen die tafels.